Die Dinsdag van die Heilige Week, daardie week voor Goeie Vrydag en Paasfees, word in die Christelike tradisie soms Heilige Dinsdag genoem en soms Besige Dinsdag. Volgens die 3 synoptiese evangelies, dit is nou Matteus, Markus en Lukas, is daar 15 gesprekke opgeteken wat volgens hulle op hierdie dag plaasgevind het. As jy wil, kan jy dit gerus self gaan lees. In Markus se evangelie kry ons Dinsdag se gebeure en gesprekke, 10 daarvan in hoofstuk 11 vers 20 tot aan die einde van hoofstuk 13. Matteus 21 tot 25 bevat 14 van hierdie gesprekke en Lukas het 9 daarvan opgeteken in sy evangelie in hoofstuk 20 tot 21. Dit is onmoontlik om uit die 15 gesprekke net een uit te sonder, maar daar is wel een in Matteus en Markus wat vir my uitstaan. Lukas het dit ook, maar vroeër in sy evangelie. In Markus 12 vers 28 en verder lees ons Jesus se weergawe van God se wet. Een van die skrifkenners het Jesus gevra, watter gebod is die belangrikste van almal? Jesus het geantwoord, die eerste is, luister Israel, die Here ons God is die enigste Here. Jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand en met al jou krag. Die tweede is dit, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is belangriker as die nie. Hierdie is sekerlik van die mees bekende gedeeltes in die Nuwe Testament. En tog sukkel ons om Jesus op hierdie punt ernstig op te neem, nie waar nie? Daar in vers 31 sê hy, geen ander gebod is belangriker as die nie, om God en jou naaste lief te hê. En tot vandag toe nog probeer baie Christene steeds om verskeie ander gebooie belangriker te laat klink as wat Jesus hier verklaar het. Of hulle voeg daar die immer gewilde ja maar by, asof ons die reg het om self te besluit wat ons dink belangriker is as wat Jesus hier gesê het. As ons dit doen, dan trap ons maar net in dieselfde struik as die Fariseërs. Direk daarna vanaf vers 32 antwoord die skrifkenner dan vir Jesus en sê, uitstekend meester, dit is waar wat u sê, dat hy die enigste is en dat daar geen ander as hy is nie. Om hom lief te hê met jou hele hart, jou hele verstand en met al jou krag en om jou naaste lief te hê soos jouself, is belangriker as al die brandoffers en diereoffers. Toe Jesus sien dat hy verstandig geantwoord het, sê hy vir hom, jy is nie ver van die koninkryk van God nie, en niemand het dit toe meer gewaag om hom iets te vra nie. Hoor jy Jesus se hart? Vir die Jode som hy die hele Ou Testament op in hierdie kort weergawe van die liefdesgebod, en hy stem saam dat geen diere of brandoffers daarmee vergelyk kan word nie. As jy hierdie liefde verstaan, sê hy vir die skrifkenner, dan is jy nie ver van God se hart nie, nie ver van sy familie nie. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat u vir ons God se hart kom wys het, en dat ons deur hierdie gesprek ook met die skrifkenners kan hoor, dat dit wat u van ons vra, is om u lief te hê, met ons hele siel, hart, krag en verstand, en om ons naaste lief te hê soos onsself. U het vir ons die voorbeeld gestel. Help ons om in u voetspore te stap. Leer ons om dit ook te doen. Ons bid dit in u naam alleen. Amen.